Hallo en welkom by Farm Space. Ons staan hier saam Kilaan Schoeman, alipad van Kameeldrif Oos af. Hy's ingeskryf vir Lamb Champs wat gebeur op die 25ste Julie 2026 weer by hulle huis in Harlequins. Ons gaan bietjie inkyk en by hom hoor wat skryf hy in vir Lamb Champs vir die jaar. Kilaan, hoe gaan dit? Goed, en jy, Leander? Goed, dankie. So sê my Kilaan, julle opset hierso op die Kleinhoewe, wat doen julle? So ons is hier, ons het 'n voerkraal. Ons probeer maar soveel indruk as wat ons kan in die Kleinhoewes wat ons is. En ja, ons werk maar met wat ons het. Nou Kilaan, sê vir my, julle het die dormer ingeskryf die jaar. Jy sê julle het laas jaar ook deelgeneem. Sê my bietjie van laas jaar, wat het julle laas jaar ingeskryf? So laas jaar het ek ook 'n dormer ingeskryf. En ons het deelgeneem en alles, dit was die eerste jaar, so dit was maar meer van 'n leer en hoe kyk hoe dit gaan. En ja. Nou Kilaan, met jou tweede keer dormer weer. Sê my bietjie, hoe het jy voorberei vir die jaar se nou? Laas jaar was nou, soos jy sê, jou leerskool. Die jaar kom jy nou met bietjie ervaring. Wat het jy anders te gedoen? So die jaar het ons bietjie ons stelsel verander, ons het nuwe voer ingebring wat bietjie beter groei vir ons gee. Ons het ook nuwe produkte getoets soos Lactipro wat in hulle pense werk. En ja, maar die groot ding was maar die voer. Nou sê vir my bietjie, hoekom het jy die dormer gekies? Jy sê jy het 'n voerkraal, ons is hier deur, hier's merinos wat hierso loop. Hoekom die dormer? So my eerste groep wat ek ingekry het op die voerkraal was dormers en hulle het uitstekend gedoen vir my en van daar af het my liefde vir die dormers begin. En keer op keer 'n geharde skaap wat goed groei vir my, goeie vleis gee. En ek kan net niks sleg sê van hom op die oomblik op die voerkraal nie. So dis hoekom kies ek hom keer op keer en ek sal keer op keer ook verkies om dormers in te koop. So jou dormers, dis vir vleis, dis nie vir wol nie, Dis vir vleis. Okay. Jou voerprogram, het jy enige iets anderste wat die normale boer nie dalk sal insit nie, iets wat jy anders te doen as jou tradisionele dormerboer? So ek dink in ons voer is bietjie anders, waar ons gebruik 'n lucerne kuilvoer waar die gewone maar droë lucerne is. En hy is maar wat ons mengsel uit gebou is. So ek dink dis wat ons bietjie anders doen en dan geen groeihormone ook. Ek gebruik geen groeihormone in my voerkraal nie. En ja, dis dit. Nou Kilaan, sê vir my, wat beteken Lamb Champs vir jou en wat dink jy beteken dit vir die industrie as 'n geheel? Ek dink dit beteken baie vir die industrie. Dit sit skaapboere oor die land maar bietjie in die kollig en wys wat se uitdagings het hulle daagliks. So ek dink dit doen baie goed. So ja, dis maar blootstelling ook vir ons almal. Dit is vir my 'n groot deel daarvan, blootstelling, en dis lekker. Dis iets nuuts wat jy kan doen elke jaar. Daai boeregees, almal saam om 'n spit, jy weet, wat kan beter as Net dit so, wees? Net so. Laaste ding, hoe berei jy jou dormers voor? Skryf jy een dormer in net vir die spit of skryf jy twee in soos wat die res doen? Ek het net een ingeskryf en dan een vir die veiling. So ek gaan nou maar, as dit by die slagtyd kom, deurloop en maar een uitkies wat vir my mooi lyk en van daar af is dit wat dit is. So jy het almal hierso op dieselfde blad. Jy het nie dat jy spesifiek is een kant gesit het wat jy nou eksklusief wil regmaak nie. Ek het niks. Hulle almal kry dieselfde voer, word dieselfde mee gebeur en hy moet gaan spit toe. So jy gaan daai oog van jou gaan jy kies. Dis reg. Ek sê hy moet net soos die ander wees. As jy by my bestel, moet hy nie anders proe as die Lamb Champs een nie. Laaste vraag, Kilaan. Kan die publiek by jou bestel? Kan hulle, kan ek sê, 'n dormer of 'n merino koop, wat ook al julle hierso het, of? So die publiek kan enige tyd by my bestel. Ek vat bestellings en dan doen ek aflewering deur die hele Gauteng. So ek vat maar wat reg is, of dit nou 'n dormer is en of dit nou 'n merino is. Vir my is dit maar die vleis, so as hy reg is, moet hy gaan, maar jy kan by my bestel. Kilaan. Dankie baie. Dankie. Dit was Kilaan Schoeman hier van Kameeldrif Oos af. Hy's reg vir Lamb Champs, is jy? Kry jou kaartjies either by 'n Pick n Pay of linkie bo of hier onder. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.